Dag sê, van al die drogredes is wensdenkery die een wat tot die meeste dwaling lei. Nie net is dit algemeen nie, dit is ook gewild. Dit is maklik om in te sien hoekom. Mense wil hê hulle drome moet waar word. Sou dit nie wonderlik wees as ons net dinge kon wens en dit waar word nie. Ongelukkig gaan dit nie gebeur nie. Wensdenkery ontstaan wanneer ons wenslikheid en waarheid verwar. Ons het hier te doen met die onderskeid tussen etiek en epistemologie. Eintlik gaan etiek bloot oor wat in die breë wenslik is. Met etiese vraagstukke behoort ons dus in hoofsaak, sommige mense glo uitsluitlik, te kyk na die konsekwensies van ons doen en late. Ons moet evalueer watter impak ons doen en late op ons medemens, ons omgewing en onsself het. Indien sodanige impak wenslik is die gedrag eties. Indien dit ongewens is die gedrag oneties. Dit bepaal wat gewenste en ongewenste gedrag is. Met epistemologiese vraagstukke speel konsekwensies hoegenaamd geen rol nie. 'n Proposisie is waar of vals ongeag daarvan of die konsekwensies wenslik is al dan nie. Dit sou dus 'n drogrede wees om die waarheidswaarde van 'n proposisie te evalueer op grond van konsekwensies of wenslikheid. Voordat ons 'n vraagstuk evalueer, moet ons verstaan of ons te doen het met 'n etiese of 'n epistemologiese vraagstuk. Is dit 'n goed of kwaad vraagstuk of is dit 'n waar of vals vraagstuk? Terwyl waarheid 'n kernrol te speel het met die evaluasie van wenslikheid, het wenslikheid geen invloed op waarheid nie. Epistemologie is dus 'n vername inset tot etiek, terwyl etiek geen invloed op epistemologie het nie. In Mysticism and Logic stel Bertrand Russell dit as volg. Etiese oorwegings kan slegs geldig verskyn nadat waarheid bevestig is. Hulle kan en behoort te verskyn as bepalend van ons gevoel oor waarheid en die wyse waarop ons lewens orden op grond van die waarheid, maar nie as voorskrywend van wat die waarheid moet wees nie. Wensdenkery word soms bewustelik gedoen. Sulke wensdenkers beskou waarheid as 'n buffet waar hulle kan kies watter feite in hulle smaak val en watter nie. Feite wat nie in hulle smaak val nie, word eenvoudig nie opgedis nie. Aanhangers van bewustelike wensdenkery neem die houding in dat waarheid ondergeskik is aan ander oogmerke, veral eie belang. Hul standpunt is dikwels, dit werk vir my. Posisies wat strydig is met die werklikheid kan ook ingeneem word ter ondersteuning van ideologie, religie of dogma. Teenstrydige getuienis word dan verwerp op die basis dat dit ondergeskik is aan hoër ideale as bewese waarheid. Alternatiefelik mag sulke ideologie, religie of dogma selfs beskou word as waarheid van 'n hoër orde. Sulke beskouings voldoen nie aan die vereiste van kennis as waar geregverdigde oortuiging nie. Alhoewel wensdenkery soms bewustelik plaasvind, is dit gewoonlik gekamoufleer en erken die denker dit nie as sodanig nie. Dit kan help om die dinge wat gewens is te identifiseer. Dit is maklik om die wenslikheid van dinge soos goeie gesondheid, rykdom, gelukkige verhoudings of 'n ewige lewe in te sien. Dit kan daartoe lei dat ons vatbaar raak vir misplaaste oortuigings betreffende kure, beleggings, ander se liefde of religie. Soms kan die reputasie vir reg wees ons begeertes bepaal. Ons opvoeding berus grootliks daarop dat ons vrae korrek moet beantwoord. As ons in die klaskamer die hand opsteek en 'n vraag korrek kan beantwoord, word dit beloon met erkenning. Kry ons die antwoord verkeerd, dan is daar 'n element van verleentheid. Later word ons onderwerp aan eksamens waar die korrektheid van ons antwoorde bepaal of ons na volgende akademiese vlak vorder. Soortgelyke beloning en straf vir reg of verkeerd wees duur voort in ons beroep en ons algemene lewe. Dit word tot so 'n mate deel van ons siege dat dit geen wonder is nie dat ons reputasie vir reg wees vir die meeste mense van geweldige belang is.
Dit kan in 'n situasie ontwikkel waar doemprofete wil hê dat die rampe wat hulle voorspel het moet plaasvind, sodat hulle reg bewys word. Mense wens dus nie noodwendig vir voorspoed nie. As hulpmiddel om wensdenkry in 'n oortuiging te eien, kan daar oor 2 vrae besin word. Eerstens moet ons vasstel of 'n oortuiging wenslik is. Intuïtief is ons geneig om te dink dat ons nie bekommerd hoef te wees wanneer ons dinge glo wat wenslik is nie. Juist die teenoorgestelde is waar. Wanneer ons dinge glo wat wenslik is, bestaan daar 'n wesenlike gevaar dat ons met wensdenkery besig is. Teen ons grein in, moet ons meer skepties wees oor daardie oortuigings wat ons pas. Indien die antwoord op die eerste vraag nee is wensdenkery buite die kwessie. Indien dit ja is, moet ons die tweede vraag oorweeg. Glo ek dit omdat dit wenslik is, of is my oortuiging gebaseer op getuienis en 'n rede? Indien 'n oortuiging nie gebaseer is op getuienis en rede nie, is ons waarskynlik die slagoffer van wensdenkery. Van al die drogredes is wensdenkery die algemeenste. Daar is egter nog talle ander en ons kyk volgende keer na nog 'n paar van daardie. Intussen, vir daardie ekstra tikkie insig, onthou altyd in vino veritas.